Sê goeienaand julle. Ons gaan nou vanaand weer net gou vinnig kyk na die twee dinge soos wat hulle nou in die syllabus dit voorskryf. En dit gaan spesifiek soos wat hulle nou in die derde week van hierdie nuwe syllabus, versnipperde syllabus wat hulle nou doen, moet ons bietjie praat oor langlyne. En ons moet praat oor selfone. Maar ek sal nou die selfone. Kom ons kyk net eers gou presies wat is hierdie langlyne. Die langlyne is eintlik soos dit maar in die verlede was, dit is sulke telefoonpale gewees wat hulle mag het opgesit het. En op hierdie telefoonpale was daar sulke porseleinkoppies gewees en daai drade het maar so oorgegaan. En uiteindelik daai twee drade is gekoppel aan hierdie kant met 'n telefoon. Nou die eerste telefone het 'n dingetjie gehad met so draad aan, wat jy by jou oor gehou het, en hier het hy so kegeltjie gehad waarin jy gepraat het. En hier aan die kant het hy so slingertjie gehad, wat jy nou gedraai het, en dan stuur hy daai elektriese impuls deur, na die ander telefoon toe. Gewoonlik het dit deur sentrales en alles gewerk, maar hy was gekoppel aan hierdie drade. En die man wat die eerste telefoon ontwerp het of uitgedink het, sy naam is Alexander Graham Bell. So kom hulle nou nog sê, jy bel gou iemand, want dit is die masjien wat hy gedoen het, Alexander Graham Bell. Hy het die eerste telefoon uitgevind, wat jy praat en dan word daai elektries, daai klankenergie word omgesit in elektriese energie, en dit word deur hierdie draad wat die geleier is, deurgestuur dan aan die ander ene toe. Ek gaan net gou vinnig vir julle wys 'n voorbeeld van 'n ouer telefoon, en dit is hierdie ene. Daar kan julle nou baie duidelik sien. Hy het daar gewoonlik so gewerk, en jy bel jou nommer nou daar. As jy die foon neersit, dan wag hy nou daar so, en dan as sodra iemand jou wil bel, dan kom die sein deur, die foon lei, en dan tel jy hom nou op, en dan kan jy nou praat. Nou wat hy daar aan die binnenkant het, ek haal hom nou maar so vinnig uit mekaar uit, dan kyk julle gou net daar so, daar kan ons duidelik sien, die twee draaikies wat daar aangesit is. Nou, dit is gekonnekteer aan die lyn, daar so is een rooie en een groene, en hy is gekonnekteer aan die lyn, wat dan uiteindelik, net hierdie ouwtjie weer terug sit, wat dan uiteindelik hier na hierdie kragprop toe gaan, maar dit is 'n telefoonprop hierdie, en hy het sy eie lyne waardeur hy nou die geleiding gaan, en dan gaan hy nou deur hierdie lyne, en dan kan jy nou praat met iemand anderste. Baie van die ander telefone het so gelyk, ek gaan hom nou net so vinnig hier so draai, hy het sy dingetjie daar gehad, waarop jy nou, wat jy nou, daar breek ek om nou, jy sê die telefoon daarop neer, en hy het precies die selde ding gehad, jy praat nou daar so by daai enekie, en dan luister jy nou daar, en dan kan jy nou met die ander ou praat, en dan sit jy hom nou weer neer, en daar so het jy nou jou skakel gedoen, hier is nou net een baie nieuwer ene, en hy het knopjes daar so hy is baie meer elektronies, hy is nie soos die ouwe garde nie. En dit is maar een landlyn, en die landlyn is afhankelijk van die draad. Hy is afhankelijk van die draad. En gewoonlik het hy nou, as Suid-Afrika nou so loop, hy loop anderste. En hier so is Johannesburg, en daar so is Port Elizabeth, daar so is Kaapstad, Bloemfontein is omtrent, daar so Uppington is daar. En hier so is Lesotho en Swaziland, Swaziland en Lesotho, en daar gaan Mosambique is aan die kant, dan gewoonlik was daar hoofleine so deur gewees. En as jy nou sê maar in die buitenwijke van Johannesburg geblei het, dan het jy eers na die centrale toe gegaan, het met die hoofleine so toe gegaan, en dan sê maar het jy met die ene gepraat. So die drade, die landleine is totaal en al afhankelijk van die drade. Nou gaan ons net so gauw vinnig kyk na die volgende, maar nie vinnig nie, ons gaan bykie tyd spandeer aan selfone.
En selfone is ook 'n kommunikasie tegnologie wat mense met mekaar kan praat, maar hy is glad nie afhankelijk van die land, die elektriese drade self nie. Hy is weer afhankelijk van of jy in die opvangsgebied is van die torings, die selfoontorings. Ons het nou baie in die laaste paar lesse het ons gekyk na die verskillende type selfoontorings. Maar as ons het nou van bo af kyk, en ons het nou, sê maar, is 'n dorp of 'n stad, dan as, kom ons sê, die selfoontoringse reikwydte is omtrent so 6 of 7 kilometer. Nou sit jy om daar, nou trek hulle gewoonlik 'n sirkel wat sy reikwydte verteenwoordig. So iemand wat nou daar bly, gaan nou nie met daai ene kan kommunikeer nie. Nou moet hulle meer selfoon, nou moet hulle omtrent die selfoontoring weer daar sit, nou loop hy mos nou daar so. En dan moet hulle weer die selfoontoring hier so sit, en dan loop hy mos nou so. Hulle oorvleel soms met mekaar, en dit is net om seker te maak, dat almal in die dorp toegang het, tot selfone, en daar kan jy nou duidelik sien, hoe loop dit. En as ons nou regtig hierdie ene moet trek, daar so, van daar af tot daar, is dit ons na die kortste, so daar is een lijn so, daar is een lijn so, daar is een lijn so, en so trek hulle, en uiteindelik is hy in 'n seskantige vorm, as ons hom so kan trek, en die seskantige vorm, verteenwoordig mos, ons sien dit baie keer by bijekorwe ook, en dit is waar die selle oorspronkelijk vandaan kom, so dit is een selfoon, in Engels dit is dit mos een CELL, cellphone, PH, sagte, dit lyk, klink soos een, dit is een PH, maar jy sê F, cellphone, cellphone, en die Afrikaanse woord is eintlik cellulaire telefoon, en dit is hoe cellphone dan nou werk, dit is hoekom spesifiek hy cellphone genoem word. Maar kom ons kyk net gauw na die harde ware, soos wat ons nou na die ou telefoon gekyk het, kyk ons gauw bykie na die harde ware van die nuwe selfoon, hoe dit is. Kom, ek hou hom net eers so, en ek wys vir julle net al my fone wat ek op hierdie stadium nou al gehad het. Hierso is van my eerste fone, dis a legend hierdie, en dit is a Nokia 3310, maar julle kan dit duidelik sien, hy het net nommerkies gehad wat jy gehad, jy kan nie, het nie so 'n ordentlike skerm nie, jy kon SMS'e gelees het, en jy kon gesien het met wie jy praat, en, maar dit is net 'n boodskap soos SMS'e, hy het so een game opgehad, maar, 'n goeie ding van hom was, hy het 'n lekker groot battery gehad, en die battery van hom, het forever gehou, so kan hy so, hoe so oopmaak aan hierdie kant, die batterij het forever gehou, omdat hy nie so baie toepassings gehad het waarop hy gewerk het nie. Nou die volgende telefoon, hier kan ons nou sien, hierdie LG, dit is een van die eerste slimmer fone gewees. Hy trek so oop, nou kan jy daar getik het soos wat jy maar met 'n gewone sleutelbord, ons noem hierdie die QWERTY sleutelbord, want hy is daar een Q en een W en een E en een R en een T en een I, so hy is die eerste ene wat die rechte QWERTY sleutelbord gehad het, waarop jy nou kon gewerk het, maar hier kon jy ook getik het, hy het ook een kleerskerm gehad, hier is ook, ek denk baie van julle ken hierdie, dit is ook een legend BlackBerry phone gewees, ook met sy QWERTY sleutelbord, baie goeie technologie wat baie afgewyk het van hierdie Nokia's af, lekker technologie gewees, ook reed baie lang gehou, en hy het ook sy eie GPS opgehad, en hy kon BBM, dit is BlackBerry Messenger, kon jy met hulle gedoen het, hier is die volgende BlackBerry, wat die volgende generatie is, wat ook so lekker oopgeskuif het, hy het 'n groter skerm gehad, as ons het nou vergelyk met hierdie ene, groter skerm gehad, maar jy kon hom oopskuif, en jy kon nog steeds getik het, en toe van hier af, het die raakskerms of die touchscreens soos ons het noem, hierdie is een van my gunsteling fone gewees, en dit is 'n S3 mini, Samsung S3 mini, hy het ook 'n touchscreen gehad, so jy het nie meer die QWERTY sleutelbord nodig gehad, nie, hy verskyn sommer hierso, en jy kan sommer daar tik, en dan my huidige fone, ek neem nou op hom op, en hy is ook 'n touchscreen, en sy skerm is natuurlijk baie groter, dit is 'n Huawei, en dit is hoe selfone gewerk het, hoe die harde ware gewerk het.
Maar nou moet ons ook daarom net vir mekaar sê wat eintlik ons in die, wat ons nou met mekaar moet bespreek, is die voordele en die nadele van landlyne en selfone. Maar dit is eintlik baie maklik. Dit is aan weerskante. As 'n mens 'n voordeel van 'n selfoon noem, dan is dit ook 'n nadeel van die landlyn. So, ek dink maar net aan 'n paar voordele van 'n selfoon en dan is dit baie maklik om die nadele. Of as jy die nadele van 'n selfoon dink, kan jy baie maklik die voordele van 'n landlyn doen. So kom ons gaan sommer dadelik oor en dan sê ons, wat is die voordele van 'n selfoon? En ek kan hom nou sommer hier in groen skryf. Die voordele van 'n selfoon, baie belangrik, dit is draagbaar. Jy is, as ons nou sê by die landlyn, jy kan nie die landlyn ronddra nie, hy is gekoppel aan 'n draad, so die selfoon is draagbaar, jy kan baie met hom rondloop, jy kan enige plek in jou huis wees, jy kan selfs met hom rondry. Wat baie keer ook maar 'n gevaar is, as 'n mens wil bestuur en iemand is op sy selfoon, dit is nie goed nie. Dan, jy het ook toegang tot die web. Die nietste selfoon het toegang tot die web, jy kan enige iets op die internet kry, en al die voordele en die nadele wat natuurlik daarmee saamgaan, jy het toegang tot die web. Dit is, in effek is het goedkoper om 'n selfoon te hê, as om 'n landlyn te hê. Want jy kan soveel waarde vir geld, dis baie meer waarde vir geld, as 'n mens sê maar oor see wil bel, jy wil Amerika toe bel, en jy wil het met 'n landlyn doen, gaan het jy baie geld kos, want onthou nou, hy moet deur na die hele lyn deurgaan, met die sentrale lyn, tot by Europa, of waar ook al is, en die lyne moet onderhou word, en dit is ook om hulle sekere geld vra. Maar met 'n selfoon is het baie makkelijk, of jy nou hier na toe bel, of oor see bel, dit is relatief goedkoper, as met 'n landlyn. Die volgende ene, volgende voordeel is, jy is permanent in kontak. Permanente kontak. Jou ouers kan jou enige tyd in die hande kry, as jy nou natuurlik jou eie selfoon het, en hy is gelaai, en hy het beltyd op, maar hulle kan jou enige tyd bel, as hulle beltyd het, maar jy het nie, in ligtyd, dan kan hulle jou nog steeds kontak, so jy is in permanente kontak met mekaar, en dit is baie goed. Nog een voordeel van 'n selfoon, dit is baie veilig om te gebruik. As jy mens in die ou dae moet, as jy nie 'n telefoon in jou huis gehad het nie, en jy wil gaan bel, dan moes jy gewoonlik na die straathoek toe gegaan het, en daar was hulle, die regte woord is, daar was 'n tikkieboks gewees, jy het 'n muntstuk daarin gegooi, en dan kon jy vir 'n sekere tyd nou gepraat het. Maar jy moes dit daar gedoen het, in die donker, in die aand, baie onveilig gewees. En dan die laaste ding is, daar is natuurlik nog baie, maar wat ek nou aan kan dink is, daar is soos baie toepassings wat jy kan gebruik. Een selfoon is nie meer net een selfoon nie, jy kan met hom bel, jy kan foto's neem, jy kan verskillende toepassings op jou foon het, jy kan bijvoorbeeld na sterre kyk daarmee, jy kan plante identificeer daarmee, jy kan speelietjie speel op jou telefoon, so daai is alles voordele van die selfoon. Maar onthou nou wat ons gesê het, voordele is dan nadele van die landlyn. En dit is baie maklik, maar nou moet ons na dieselfde ding kyk, wat is die nadele van 'n selfoon? En die nadeel van die selfoon is baie keer die voordeel van die landlyn, so dit is altoe op mekaar van toepassing. Nou die heel eerste ene wat ek nogal dink is 'n nadeel van 'n selfoon, ja van 'n selfoon, dit is duur, om dit initieel, heel eerste, jy moet daai handstuk koop, dit is duur om insetkoste, ek skryf nou hier insetkoste, om die ding self te koop. Een selfoon kan makkelijk jou aandag aftrek, ek skryf nou hier aandag aftrek, en dit, ons gaan nou nog so'n bykie daar oor praat, aandag aftrek van jou onmiddellike omgeving, van die grootste grapjes wat ek op YouTube gesien het, is wanneer mense op hulle selfoon bezig is om te praat en 'n paal vastloop, of binnen in 'n visdammetjie inval, of so ietsie. So jou aandag word afgetrek, jy kan nie ordentlik concentreer op jou onmiddellike omgeving nie, so mense moet dit ook in ag neem. Die ander ding is,
Julle het nou gesien die klomp selfone wat ek tot my beskikking het van die ou selfone. En as jy in 'n weggooi kultuur leef, dan besoedel mens net die omgewing. Die batterye wat in die selfoon is, is eintlik baie toksies vir die omgewing. So as jy in 'n weggooi kultuur leef, kan jy die omgewing beskadig en dit is nie wat ons eintlik vir die mense wat na ons kom ander generasies wil los nie. Die nadeel ook van 'n selfoon, as jy nou so onmiddellike toegang tot Google het, dan beteken dit mense het nie meer 'n parate kennis nie. Parate beteken gereed. Parate kennis. As jy vinnig tafels moet opsê, as jy parate kennis het oor tafels, kan jy maklik sê. Dit is die antwoord as iemand sê hoeveel is 4x5, dan weet jy dit is 20. Jy hoef nie dit nog te gaan uitwerk nie. Want as jy hierdie parate kennis het, is dit maklik. Maar so leer mens nie meer die hoofstede van lande nie. Jy leer nie meer die verskillende geldeenhede van lande nie, verskillende woorde wat uitgebrei word nie, want dit is baie maklik, gaan Google het net. Selfs Engelse woorde of Afrikaanse woorde, mense doen het nie, want hulle gaan soek het net op. En dan gaan Google hulle dit so, jy hoef het nie meer te leer nie, en dit is baie beter om parate kennis te hê, as om nou ewerskielik dit te gaan opsoek. Want dan gaan 'n dag kom wat jou foon se battery pap is. Of jy nie 'n boek tot jou beskikking het nie, en die persoon wat dit in sy gedagtes ingekry het en dit geleer het, is op 'n baie beter plek, want hy kan baie vinniger besluite neem, ingeligte besluite. Die ander ding wat baie belangrik is, en ons het nou hierso gesê van jou aandag wat dit afgetrek het, is dat daar regtig mense is wat verslaaf is aan hulle selfone. Permanent kyk, is daar Facebook updates, wat is daar op jou Twitter feed, wat is daar op jou Instagram, is daar iemand wat weer gelike het, en hulle raak fisies siek, omdat mense nie, daar is nie genoeg aktiwiteit op hulle selfoon goed nie, want hulle word gedefinieer deur hulle selfoon, en dit is nie altyd 'n goeie ding, so mense word verslaaf aan hulle selfone, en daarom moet die mens dit weet, sit maar so nou en dan jou telefoon neer, kies, laat jy 'n sekere tyd in die aand net jou foon neersit. 'n Goeie reël is, moenie met jou foon langs jou bed slaap nie. As jy hom regtig wil laai, dan laai hom op jou bed, nie op jou bedkas nie, sê maar op jou lesenaar, daar waar jy gewoonlik studeer, laai hom daar sodat hy nie aandag aftrek nie. As jy in die aand sit en jy voel so 'n bietjie verveeld, vat eerder 'n boek en lees. 'n Boek se batterye raak in elk geval nooit pap nie. As 'n mens verslaaf raak aan jou selfoon, dan begin jou verhoudings daaronder lei. Mense hou nie meer van jou nie, want hulle wil nie met iemand praat wat heeltyd sy oog op die, en sy duim op sy selfoon het, en nie sy in die oog kyk nie. So daai is baie belangrik, dat ons kan weet wat is die gevaar van selfone. En dan natuurlik saam met dit, mense kan maklik uitgebuit word. Ek weet nie of julle dit al gesien het nie, jy gaan dan op die internet en ewe skielik sê hulle nee, subscribe, dit kos jou maklik, dit is eindelik verniet, en as jy weer sien, dan is jou belgeld net so weg, want hulle vat daai geld van jou sommer net af, want jy word uitgebuit, en baie volwassenes, wat slegte intensies het met kinders, hulle gaan baie keer en dan maak hulle asof hulle ander kinders is, en dan probeer hulle jou uitlok, en daarom moet die mens nooit jou identiteit op jou selfoon uitgee nie, jy moet nie sê wat is jou adres nie, jy moet nie eens met, as het vir jou vreemd begin raak, en mense begin snaakse goed met jou te praat, moet jy dadelijk met die volwassene gaan praat, jou ouers altyd, onderwyser kan jy maklik enige tyd gaan praat, en as jy nie vrymoedigheid het met enige van hulle te praat, die gaan na polisiestasie toe en sê dit, hou net jou selfoon en moenie allerhande snaakse foto's neem van jouself of van ander mense en dit sommer net wil opsit nie, en want dit is die gevaar van selfone, en ek is seker, jy sal nou baie maklik na hierdie goedes kan kyk en jou eie tabel kan opmaak oor wat is voordele, nadele van landlyne, van selfone. As ons weer met mekaar praat, gaan ons bietjie praat oor magnetisme, want ek sien dit is op die volgende ene. Lekker werk.